Dit en dat, en waarafok nog, episode 46. In hierdie ene gaan ek bietjie praat oor Rusland, en Syrië, Oekraïne, en dan die World Economic Front, en dan is hier so 'n paar stukkies uit Suid Afrika uit, en waarafok wat jou oog gaan laat trek. Maar nou, voor ek begin, het was nogal 'n interessante dag gewees, vol gebeurtenisse in die Oekraïne. Vroegoggend het die Oekraïne met drones, vliegende drones en onderwaterdrones, die hawe van Weste aangeval. Die Russiese lugafweer het al die vliegende drones afgeskiet en die meeste van die onderwaterdrones het hulle gekry, behalwe 2 wat deurgekom het. Ek dink 3 wat deurgekom het. Een het net gebeach, sonder om iets aan te doen. En daar is videomateriaal wat hulle van sy kamera afgehaal het. En die ander een het 'n mynveer liggies beskadig. En dan blykbaar ook 'n boom wat deur die mynveer getrek word om die myne bymekaar te kan maak. Nou, dis nogal 'n ernstige ding wat nou daar gebeur het. Maar die Russe het 'n verklaring uitgereik dat dit was Britte wat in beheer was van die beplanning van daai aanslag. En dit was Britte wat in die Oekraïne sit. Nou dit het nogal gevolge wat jy maar in gedagte kan hou. Want ek het al in vorige Briekmerke daarvan gepraat, dat by menige geleenthede as die Russe praat en so, dan verwys hulle spesifiek na die Anglo-Saxons. En die Russe het ook 'n verklaring uitgereik vandag waarin hulle sê dat dit was Britse duikers en Britse tegnologie wat daai 2 gaspype opgeblaas het. Nou ja, dit is nogal ernstig. Ek dink die Britte soek vir kak wat by die huis kon gebly het. Hulle is nie 'n match vir Rusland nie, maar hulle is baie katjie van die baan. En ek dink hulle is soos 'n klein chihuahua hondjie wat aangehits word. En dit gaan nie 'n goeie ding uitwerk vir die Britte hierdie nie. Ek het te veel vermoede. Dis nou Saterdag aand wat ek hierdie opname maak. Maar ek het te veel vermoede dat deur die nag van Saterdag nag gaan die Oekraïners pyle vreet hoor. Ek het ook vroeër 'n berig gesien dat daar vliegtuie opgestyg van Belarus af, wanneer Russiese bomwerpers en die goed is bewapen met daai Kinshal missiele. So ek dink daar gaan dinge gedoen word, maar 'n baie belangrike uitvloeisel van hierdie aanval op Sevastopol vandag is die Russe het nou daardie graanooreenkoms wat hulle met die Verenigde Nasies gehad het, onmiddellik opgeskort. Want hulle sê daai graan vervoer toegewings wat hulle gemaak het, word misbruik om wapens in te bring in die Oekraïne en deur Odessa. En hulle is nou nie baie happy met dit nie. Ek het nog nie gehoor wat Erdogan gesê het nie, maar die Russe het blykbaar vanmiddag laat die VN-verteenwoordiger kennis gegee dat daai graan ooreenkoms is nou van die baan af. En dit het gevolge vir Oekraïne. En dit kan gevolge hê vir sekere lande wat van die Oekraïne af graan koop. Hoe dit gaan uitdraai weet ek nie, maar dit lyk net vir my asof daardie Oekraïners is vasberade om selfmoord te pleeg. Ek het ook vanoggend geluister na 'n gesprek wat een van die ander Afrikaanse kanale gehad het met 2 mense wat in Odessa bly. En ek was verstom met die goed wat daai 2 mense kwyt geraak het. Nou, ek gaan nou nie op die details gaan nie, ek het daaroor gepraat in my Skidmarks wat vroeër losgelaat is, het ek daarna verwys. Maar al wat ek wil sê, is dat dit is alom bekend, dat daar is 'n helse klomp van daai Azov-brigade se nazi's operational in Odessa. En die mense daar in Odessa word met valkoë dopgehou, want die Oekraïners is bang vir 'n burgerlike opstand in Odessa. En daar was nou al baie berigte op Telegram en so van mense in Odessa wat verdwyn en dinge oorkom en so. En daar word baie verwys na sympathizers, sulke goed. So,
Ja, daai tweeetjies wat vanoggend gepraat het, moes hulle woorde natuurlik mooi tel, want hulle kan maklik vasgevat word daar. Maar dit is nou daar gelaat, daar was soveel dinge kwytgeraak deur daai twee mense wat deur hordes van analiste en verslae en videomateriaal weer lê word. Ek dink wat ek dink van dit. Ek is glad nie beïndruk nie. Die ouens het dinge kwytgeraak wat absoluut mind-blowing was. Onder andere het hy een ding gesê, en dit is, hoe is dit moontlik dat die Russe ooit bedreig kon voel deur NATO? My fok, ek lees nou net 'n berig dat Finland is blykbaar bereid om kernmissiele op hulle grond te huisves. Nou, vroeër in die aand het my vrou my oor dit uitgevra, toe sê ek net vir haar, kan jy nou vir 'n oomblik jouself in 'n situasie indink waar Mexico nou 'n bande met die Russe aanknoop en hulle gee die Russe toestemming om basisse in Mexico op te rig en die Russe kom doen dit en hulle sit kernpyle op daai basisse. My fok, die Amerikaners het hulle self bekak toe daai pyle op pad was Cuba toe. Wat hulle nou, hoe waag het hulle heen gaan as die goed hier reg op hulle grens is. En dink aan dieselfde situasie, Russiese basisse in Kanada met kernmissiele. Die Verenigde State sal dit mos nooit toelaat nie, maar jy moes praat soos jy wil en sê wat jy wil. En dit was die hele groot ding, die bekruip van die Russiese grense deur NATO. Die tyd toe ek gaan vir julle 'n kaart hier wys van hoe NATO uitgebrei het. Dan kan jy maar vir jouself dink wat daar aan die gang is. En met elke uitbreiding het hulle al nader gekruip aan die Russiese grens. En daai vorige kernooreenkomste tussen Amerika en Rusland was juist daarop gesit om die pyle weg te hou van mekaar se grense af, sodat daar darm 'n warning tyd is. Maar die Amerikaners veel 'n gat aan die ooreenkomste af, ons weet dit mos nou. Putin het dit nou in daai toespraak van hom gesê. Die help nie, jy teken ooreenkomste met die Weste nie, want hulle breek daai ooreenkomste dadelik net na jy dit geteken het. En hier kan ons nou sien wat het nou gebeur. Presies dieselfde kak nou by Odessa met daai graanding. Hulle het daai ooreenkomste geteken met die Russe om die graan te kan verskeep en toe onmiddellik toe begin hulle daai graanroete te gebruik om wapens in te smokkel daar. Maar nou ja, daai is nou verby. Daai boot het nou geseil. Nou gaan ons maar sien, maar ek dink die Oekraïners gaan vanaand les op sê. Die eerste ding waar ek wil praat is 'n ding wat die Russiese, een van Putin se segmanne gesê het. Russia accused the West of stealing from Moscow currency and gold reserves on Monday, thanks to the sanctions that froze Russian assets. In statements to reporters discussing the prospect of the European Union's proposal to transfer the frozen Russian assets to Ukraine, spokesperson Dmitry Peskov said, "A large part of our assets have been essentially stolen by specific Western countries. The Western sanctions have blocked Russian access to roughly $640 billion of cash and gold reserves in response to the Kremlin's February invasion of Ukraine. Other US allies followed suit earlier this year in freezing $30 billion worth of assets held by the Russian oligarchs in concert with $300 billion in Russian central bank funds. The European Union is also considering transfer the Russian cash and gold to Ukraine, drawing criticism from the Kremlin." Dit maak nou nie saak hoe 'n mens daarna wil kyk nie. Hierdie is grootskaalse stelery, dis al wat dit is. Maar ongelukkig vir die Weste het hulle met hierdie aksie van die Russiese buitelandse bates se stelery die hele wêreld daarop attent gemaak dat niemand se geld of bates veilig is in Amerika of in Engeland of in Europa nie. En kan ons klaar sien, ek het nou die aand na 'n grafiek gekyk van hoe die Chinese se belegging in Amerikaanse securities afgeneem het in die laaste 2 jaar. Ongelooflike skerp val.
So, die ding van die de-dollarization, het is besig om spoed op te tel, en baie klein landjies sê vir hulle self, eerlikheid, ons buitelandse valuta lê in Amerika, hulle gaan dit ook steel, as hulle Rusland sin steel, gaan hulle ons ook steel. Maar nou ja, dis nou hulle keuse gewees, en nou gaan hulle betaal daarvoor. Ons sal sien hoe hulle gaan betaal. Jy moet net een ding mooi verstaan, een van die groot probleme vir die Amerikaners, 75% van hulle dollars is buitekant Amerika. En dit het hulle toegelaat om oor al die jare hulle inflasie uit te voer. En daai is nou besig om te krimp en jy kan dit sien in die stygings in hulle inflasiekoers binnelands. En dan kom ons in Syrië. Freedom, democracy and oil theft. At least the last one is true. In the latest episode of US thieving occupation, according to Syrian media, a convoy of 22 US tankers loaded with stolen Syrian oil and wheat left Syria through the illegal Al-Walid crossing towards the Iraqi territory, with reports that Syrian army and badass locals started blocking the passage of US troops in protest of their occupation and robbery. Nou hierdie is 'n lelike ding en ek het al daaroor gepraat en hierdie stelery van die Syriese olie, daar word beraam dat hulle tot 80% van Syrië se olieproduksie steel. Ons sê 'n ander woord daarvoor nie, dis steel. Dis wat hulle doen. En toe het ek later ook op berigte afgekom, ek het daaroor gepraat op een van die kanale en toe het 'n ou geantwoord en gesê, maar wow, dis nie net hulle olie wat gesteel word nie, hulle steel hulle graan ook, like hell. Nou ja, nou Putin het daarna verwys in sy kuiertjie daar in Iran en ek dink die Amerikaners se tyd loop uit in Syrië, want hy het gesê, Putin het gesê, daai troepe van Amerika moet uit Syrië uit. Hulle moet nou gee pad daar. Hulle is nie nodig daar nie. En hierdie stelery van die olie moet stop. En dan is ons nou in die Oekraïne. Washington accuses Moscow of using Iranian drones in Ukraine. USA, together with their allies, supporting them with over $60 billion and providing mercenaries from everywhere, training around 20,000 soldiers for Ukraine in the UK and more than 15,000 in EU. That is okay. So, hulle kan almal bydra in die Oekraïne, maar as Rusland by Iran drones kry, dan is dit nou 'n moerse probleem en dit moet in die VVO bespreek word. Ek is so gatvol vir hierdie Amerikaners se arrogansie. Western propaganda means people always oppose the last war but not the current war. The US provoking and sustaining its Ukraine proxy war is no more ethical than its invading of Iraq. It just looks that way due to the propaganda. Ukraine isn't the good war. It is just the current war. En dit is baie waar. En dan hierdie mal Zelensky, Zatsi. Daai ou moet liggies gaan op die witpoeier, hy gebruik te veel deesdae. Zelensky plots to strip Russia of territories. During his speech at the Crimea platform, Kiev's international forum designed to dispute the peninsula's decision to join Russia, Ukraine's President Vladimir Zelensky expressed his wish for Moscow to cede several territories following his envisioned victory. Besides the Kiev-claimed regions of Crimea, Donbass, Kherson and Zaporizhia, Zelensky showed desire for the Kuril Islands to leave Russia for Japan. He also said he wanted the Crimea platform to look into the breakaway regions of Transnistria and Abkhazia. Hierdie man is van sy sinne beroof en hy is hoog op die kouk hoor. Hy gaan daai streke by Rusland terugvat. There was an incident in the Lemansky direction. After several unsuccessful attempts to go on the attack, the mercenaries from among the Poles refused to tempt fate and go forward. Representatives of the national battalions came to them for analysis. The conversation did not work out and the Poles disposed of the Bandera lovers. Now there is planned a massacre between foreigners and Zatsis. En so begin die pot nou oorkook en die pap aanbrand.
Nou hierdie volgende kaart het 'n geweldige klomp inligting op. Ek sou voorstel as jy meer en beter daarna wil kyk, stop maar die video en kyk dit mooi deur. US Coordination of Biological Laboratories and Research Institutes in Ukraine. Kyk net mooi daar, hoe steek alles in mekaar. En dan het daar vandag 'n verslag van die Russe uitgekom, wat hulle nou indien by die VVO, wat gaan spesifiek oor hierdie biological stories wat hulle daar in die Oekraïne gekry het. Nou die volgende berigie, moet jy nou maar mooi luister, en dan moet jy jou kop krap. Exclusive, US considers Hawk air defense equipment for Ukraine. Hand-me-downs, US mulls over transferring Hawk defensive equipment over to Ukraine. A Vietnam War era system that Washington plans to pass over to Kiev in hopes to clam Zelensky's begging while stressing that it is newer. More top-grade US Patriot missiles are out of the question. En kyk na daai stukkie ding. Dis nou waarmee hulle die Russe se missiele wil aanvat. Dis 'n fucking joke. Hierdie goed kom uit die Vietnam era uit. Hulle nuwe moderne goed kan nie eers die Russiese missiele bykom nie en die drones hanteer nie. Nou wil hulle hierdie kak daar uit die museums gaan uithaal en vir Zelensky. Hier is nog 'n foto van die ding. United States considering sending Ukraine a Hawk anti-aircraft missile system. It is reported that at the moment it is not known how many air defense systems and missiles they're talking about. Maar dit is 'n joke, dis argaïese goed daai. Maar nou ja, ons het mos al gesien, die hele Europa het al hulle magasyne leeggemaak met al hulle Sowjet-era wapentuig en so het hulle alles vir die Oekraïne gegee. Nou is hy goed missing and gone. Die Amerikaners het hulle self op plek gekry met hulle wapenskenkery waar die Pentagon nou erg bekommerd is, as hy stok uit, dan kom die vervaardigers uit en sê, ja, daai ammunisie wat gemaak moet word, daai 155mm ammunisie wat gemaak moet word, hulle kan 120.000 van daai rondes per jaar doen. My fuck, die Russe skiet 60.000 rondes per maand af. Per dag af. 60.000 per dag. Nou wil hulle daai goed. So 2 dae dan is hy produksie gone. Dis die eerste probleem. Tweede ding is, hulle sê, hulle kan nie daai goed begin maak voor middel van volgende jaar nie, want hulle moet daai fabrieke nou weer optool om dit te kan maak. Hulle het 7 jaar laas van die goed gemaak. Selfde met daai anti-tank missiele en al daai goed. So, wat Zelensky reg gekry het in effek, is hy die Weste ontwapen. Maar nou ja, hulle is maar slim. Dan kom ons nou by daai bliksems van Davos. WEF. Quick tip. The moment you hear the words billionaire, foundation and philanthropy in the same sentence, alarm bells should immediately start to ring. En dit is die waarheid en dis soos dit werk. En dan kom ons nou 'n bietjie nader hier na Suid-Afrika toe. En dit is wie anders? Niemand anders as daai clown van 'n Gordon Hill Lewis wat daar in die Kaap sit en die burgemeester is van Kaapstad nie. The president who never misses an opportunity to miss an opportunity. I'm sure those weighing up whether to grey-list South Africa are taking note. We face grey-listing because of our lax approach to money launderers and racketeers. Now we can add sanction dodgers too. En dis oor daai Russiese seiljag wat nou daar in die Kaap se hawe is, want hierdie bliksem het mos aangedring die regering moet weier om daai jag toe te laat in ons hawens. En die regering het vir hom 'n middelvinger gegooi wat ek 100% mee saamstem. Punt nommer 1, Suid-Afrika is lidland van BRICS. Punt nommer 2, ons is nie deel van die EU nie. So die Amerikaanse en EU sanksies het niks met ons uit te waai nie. En tweedens, dit is nie VVO sanksies nie. So, hulle het reg opgetree. Maar hierdie WEF puppet is nou hoog ontstel daaroor. En dan kom ons nou, ek is nog nie eers klaar met die bliksem nie, hier is hy nog 'n keer. What a pleasure to meet with the ambassador of Ukraine yesterday. We stand with the people of Ukraine against imperialist expansionism. Hy lieg deur sy tande, hulle staan saam met Zatsies,
Dis wat hulle doen. En hulle staan saam met die zatsies, want die WEF trek hierdie perde se touwtjies laat dit bars, want hulle is mos diep in die skuld daar, by die Gates Foundation en daai plekke. Ek wil nie eers oor hierdie goed verder praat, ek word so die donder in daarvoor, dat ek kan dit nie glo, dat 'n politieke party in Suid-Afrika daai nasies ondersteun nie. En dan is hier nou ietsie van Majosi, Phumlani Majosi. The poorest racial group, both in America and in South Africa, is the one with the highest rates of family breakdown, absent fathers, out of wedlock births, and so on. Coincidence? Decades ago, the statistics on family in this racial group were better. Today it is worse. En ek kan julle verseker, in daai thread op Twitter, yes, hulle het op sy kop gekak, maar dit is die waarheid. En hulle, hierdie wat so aanteel, hulle het nie 'n saak daarmee nie. Daai miljoene kindertjies wat so gebore word, het geen kans op 'n skoolopleiding en met 'n ordentlike uitkoms nie. Hulle gaan nooit in diens neembaar wees nie. Maar hierdie bliksems het nie 'n saak met dit nie, net solank hulle daai grant elke maand kry. En dan is hierdie nogal 'n interessante ding wat Koos Delary gepost het. A sign from the apartheid saying no white person is allowed in the picnic area, 1970. So many people are unaware that these existed. En hier is 'n groter prentjie van daai bord. Lees, stop dit maar en lees dit deur en dan lag jy maar net. Dit is soos dit was. Dan kry ons hierdie. So we blame the government or the people. Dit is 'n antwoord op 'n tweet van Joseph Abramji. Connor Womhagen in Zeller Streets, Pretoria West. Look at this. En kyk na daai foto's, kyk hoe lyk dit daar. Nou die vraag bly, wie die fok gooi dit daar? Wie mors so? Wie? Dit lyk nie so in Orania nie. Beslis nie. Weer van Phumlani Majosi. The clown Julius Malema, who has encouraged black people to have as many children as possible. The government will take care of the children with a grant. Still has me blocked. If you support Julius Malema, you are foolish yourself. En kan maar dink, hulle het weer op hom toegesak hoor. Dit was net nie waar hoe hulle te kere gegaan het op daai Twitter thread nie. En dan kom ons by hierdie, dit was 'n baie steurende video wat rondgeloop het op Twitter. Anyone have details of this attack? En dan wys dit hoe daai plaasboer deur daai swartes gemoer word met stompe en so. En dit is skrikwekkend hoor. Maar wat my die meeste verstom is, wie is die bliksem wat die video geneem het? Van die familie se vuurwapens is gebyt, maar later teruggevind. 7 mans is die afgelope naweek in KwaZulu-Natal in hegtenis geneem vir hulle beweerde betrokkenheid by 'n plaasaanval waar tydens die eienaar van die melkplaas glo erg aangerand is. Die inhegtenisnemings kom skaars 'n week na die voorval toe die polisie en 'n privaat veiligheidsmaatskappy 'n deurbraak in die saak gemaak het. Die privaat maatskappy Magma Security and Investigation sê 'n aantal verdagtes het op 15 Oktober in die vroeë oggendure op die Manderston melkplaas in Thornville buite Pietermaritzburg toegeslaan. Die eienaar van die plaas is glo erg aangerand deur 6 van die gewapende verdagtes. Ja, die 7de bliksem het gestaan in die video gemaak. En dit is skokkend wat daar gebeur het hoor. Hierdie van land van ons is 'n absolute wettelose land. Ek gaan dit weer sê. Suid-Afrikaners moet kennis neem. Hierdie ANC het glad nie meer fisiese beheer oor die land nie. Hulle het nie meer die instrumente waarmee hulle een van hulle basiese pligte kan nakom en dit is om die bevolking te beveilig nie. Hulle het dit nie meer nie. Die polisiediens is vrot. Ja, daar is goeie polisiemanne daar tussen hulle. Maar as 'n eenheid is dit vrot. Die weermag, ag ek kan nie eers van die weermag praat nie, is 'n joke. Ons het nou al te veel video's gesien. Die goed is so vet, hulle kan nie eers agter in die lorries inklim nie en sulke dinge. Maar nou ja, dit is nou waar ons staan vanaand. Dis waar ons is. Ek dink persoonlik dat Suid-Afrika is baie naby en uit mekaar uitval. Baie naby. En dan kom ons nou by daai warafok moment en hierdie gaan jou oë laat trek, want as jy na hierdie ding kyk,
heerlikheid, dit is skrikwekkend. En dan maak hierdie ou Boelie Smit nou so grappenderwyse opmerking. Dis wat gebeur as jy te veel met 'n bek vol tande staan. Mense, kyk na daai tande. Goeie genade. Dit is skrikwekkend. Enige tandarts se nagmerrie. En daai bek vol tande nooit. Klap maar vir my 'n like en 'n subscribe en share die ding en geniet julle aand.